Hierdie video is bedoel as 'n addisionele hulpmiddel vir die gebruik deur africhters wat deur die Nasionale Staande Komitee vir Africhters van Rolbal Suid-Afrika geakkrediteer is. Dit kan gebruik word vir africhting van nuwe en meer gevorderde spelers. Hierdie video dien ook as 'n bron vir spelers wat begeerig is om hul eie tegniek te verbeter. Dit word egter ten sterkste aanbeveel dat die dienste van 'n gekwalifiseerde africhter betrek word om te verseker dat 'n hegte grondslag gelê word vir die speel van goeie gehalte rolbal. Hierdie video bring al die fisiese elemente by mekaar wat benodig word vir die effektiewe aflewering van die witballetjie en daaropvolgende rolballe. Sukses kan egter alleenlik deur gereelde oefening en repetisie bereik word. Dit is hoe ritme ontwikkel word, en ritme is wat selfvertroue skep om goeie rolbal te kan speel.